Dit is so lekker so in die naweek om ook vir 'n oomblik stil te staan en ons week in oënskou te neem. Dit voel soms baie keer, ek dink sommer aan daardie lied wat ons sing, voel jy soms of die Here te ver is? Twyfel jy soms aan sy bestaan? En dan leer ons uiteindelik maar dat God die teenoorgestelde waar is, dat hy nie in die verre hemele of in die geheime dieptes van die toekoms skuil nie, maar in die hier en in die nou. Dat hy uiteindelik woning onder ons kom maak het, sy woonplek by ons kom maak het. In Johannes 15 dan skryf Johannes in hierdie gedeelte in Johannes se briewe en sy evangelie is vol van hierdie tema van om in te bly, in Christus te bly. In vers 7 en 8, as julle in my bly en my woorde in julle, vra dan net wat julle wil hê en julle sal dit kry. My Vader word juis daardeur verheerlik dat julle baie vrugte dra en my disippels is. Maar dat uiteindelik hierdie woorde, dat hy sy huis, God het sy huis of sy tuiste, sy woonplek in ons gemaak, sodat ons God se huis ons tuiste kan maak. En dan is die vraag wat ek en jy vra, of vir mekaar kon vra vandag, voel God naby genoeg sodat dit voel of hy homself tuis gemaak het binne in jou? Kom ek lees die vraag weer. Voel God naby genoeg sodat dit voel of hy werklik homself tuis gemaak het binne in jou? Hy skryf dit, Henri Nouwen skryf dit in sy boek A Spirituality of Homecoming, dat God tuis kom in my en in jou lewe. En mag jy, wanneer jy ook reflekteer en stil word, ook in hierdie naweek, iewers miskien dalk vir jou plek afsonder, om te dink hoe dit moet wees as Christus in my bly, as hy sy woonplek in my kom maak het, sy tuiste binne in my kom maak het. Watter radikale gedagte. Dankie o Here, dat U die God is wat nie ver verwyderd van ons af is nie, maar wat dat U juis in ons kom, U woonplek kom maak het. Here, mag ons ook opnuut met nuwe oë na ons eie lewens kyk, dat U dit die woonplek, U tuiskoms kom maak het hier op aarde. En dit ook 'n plek word waar U woon en leef en beweeg en ontmoet. Dankie o Here, ons bid dit in U naam. Amen. Geseënde naweek en voorspoedige week wat vir jou voorlê.